Gevoel by die huis hê nie. Want die environment is nie reg nie. Dis 'n voorbeeld. Wat sê julle van daai voorbeeld? Ek dink nou aan Renée wat nou met haar, sy het met ons ook kaarte gespeel. Wat nou erediens toe gaan, jy is nou lekker opgedol in die erediens en dan gaan jy huis toe en dan staan jou grootdogter voor jou en sy wil jou slaan. Leef jy ook iets van dit wat sy sê nie? Jy kan nie jouself uit jou eie huis uit noodwendig verwyder nie. Ja, en jy is ook kwaad, jy weet, jy teleurgesteld. Ek dink dat is ook baie keer. Ek het hiervan bewus geraak toe ons 1 jaar in 'n lydenstyd vir mense gevra het. Julle weet dit self, ek doen dit altyd, maar vir mense gevra het om te vas van iets in jou lewe. En die twee interessantstes wat ek ooit gekry het, was iemand wat gesê het, ek het my mors dood gesukkel om te vas van advertensies. Ek kon nie dit maklik reg kry nie, want as ek met my kar ry, dan sit daar advertensie, TV kyk, is daar advertensies. Dis oral advertensies. En die ander een wat gesê het, ek het